Your low thoughts is between you and God, not between you and me. Ek sien vir u seën. Right, voor ons begin, let's pray. Kom ons bid. Here, op hierdie oggend waar ons by mekaar kom, klein groepie, small group, but people that says, "I need Jesus." People that declare, hulle verklaar, "I have been saved by the blood. But God, I'm still on a journey." Ek is nog op 'n pad, Here. Kom werk met my. Come help me, for I need you. Op hierdie dag wat ons fees vier. Op hierdie dag, this whole world, not even Christians, celebrate and make money out of the sacrifice of our Lord, Jesus the Christ. They run around and they play Easter eggs and Easter bunnies and things, and they blaspheme the name of the Most High God. Maar dis mensies wat vanoggend kom. There's people this morning, young and old, come this day and says, "Here, I want to have a closer relationship with you, please. May the Holy Spirit, that you will, because you are faithful who has promised, that you will come." Bedien hulle vanoggend, Here, soos net U kan. Soos net U kan. En laat elke blemish, elke dingetjie wat nie oukei is nie, Here, Here, roep ons uit vanoggend. Gaan ons nie verby nie. In Jesus naam. Amen. Sometimes we think you have arrived. Jy dink jy het, man, ek is nou daar. Wie ek, I'm a Christian. And I follow Christ and I'm saved and I'm baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. En ek kan baie verdra en ek het dit en ek het dat. It's all about me. And you forget, it's not about you. It's got nothing to do with you. God don't need us. Die Here het ons nie nodig nie. We need him. We need him. Vir die ouens hierso wat lank hier is, ken hierdie storie. Ek ry eendag met 'n wit Mercedes van Ventersdorp af Rustenburg toe. Vrydagmiddag met ek hierso die sunroof oop. I got that Merc on speed cruise. Just over 120, lekker. En dan gaan ek. En ek speel. Autopilot. Autopilot en die musiek speel en ek sing worship daar in my kar. And in that moment, I said to God, "God, show me my heart." Ek vra die Here, "Here, wys my wat sien U hier binne?" Because I think, wow man, ek is okay. You must be careful sometimes what you ask God. Jy moet bietjie besop sê, jy vra vir die Here iets en baie keer dan reageer hy. And sometimes En ek gaan met daai Mercedes en ek ry. En die volgende oomblik, in my mind's eye, I see this black heart. So groot. I see this here in front of me. Black. Black as beautiful, black. En hier onder in die kant, onder in die hoekie, skyn daar so 'n ligstraaltjie soos 'n speld se puntjie deur. And God says to me, "That is your heart." And that little light that sun shines through, dit daar deurskyn, that's me working with your heart. Ek gooi amper daai Mercedes op. Onderste bo, in die lande in. I almost killed myself that day. Nou ry ek verder, 20 kilometers an hour, crying. And I cry. So God, it's impossible. All I've done for you. Alles. I started church, I do this, I do that, I do this, I help people with this, and me and my wife, and this, and this. God says, "It's not about you." It's about me. What about you?" En hy het my teruggebring aarde toe. And I will never, ever, ever forget that day. And I said, "God, please show me my heart." Ek wil vir jou vra om te vra. You ask God to show your heart to yourself Goed scare me. and see what happens. Not now, maybe, later, when you pray. En ek skryf hierdie ding. Dit is nie my song nie, dit is 'n song van iemand. "Shackled by a Heavy Burden." Julle ken hom seker. Bekende ding. Shackled by a heavy burden beneath the load of guilt and shame. Guilt and shame. Skuldig en skande. Is ek 'n gevangene van. Why? Because shackled by the chain of sin. Van sonde, Complacency. Van sonde. Van sonde. And here's the lovely thing. That is then when he touched me. That is when he touched me. That is when he touched me. When I was at my worst place. My worst place was all about me, thinking I am flying in the cloud. Ek is op hierdie punt. It was my worst place. And he touched me. That is when Jesus touched me. That is when Jesus touched me. Ek vra jou volgens. Het die Here Jesus jou al aangeraak? Is jy gevul met die Heilige Gees? Are you filled? Yes. Are you filled with the Holy Spirit? Not do you have the Holy Spirit? Are you filled? That was a blinde man. Just to explain the difference. En die Here Jesus vra vir hom, "What can I do for you?" Wat kan ek vir jou doen? Hy sê, "That I can see, Lord." En die Here Jesus werk met hom. En hy vra vir hom, "Can you see?" En hy sê, "Ja, ek sien, maar ek sien mense soos bome." In other words, in a blur. En Jesus vat spoeg en sand en maak onder en hy smeer dit in sy oë en hy sê vir hom, "Gaan was jou oë daar." En toe hy klaar gewas het, toe sê hy, "I can see. I can see." Party van ons dink ons is okay. Party van ons sien somtyds en sometimes we don't see. Sometimes we can see clearly now. And other times we don't see at all. Wil jy dit saam met my lees, Matteus 26 vers 28? Matthew 26 verse 28. Matthew 26 verse 28. Boek van Matteus, eerste boek van die Nuwe Testament. Wat is dit? Ekskuus, pastor. 26 verse 28. Matteus 26 vers 28. En hoor wat die Here Jesus sê vanoggend vir jou. Hoor wat hy sê. Hy sê vir jou, "But this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remittance of sin." Wie van julle is in 'n verhouding? Ek praat nie van 'n getroude verhouding nie, ek praat van 'n verhouding. 'n Vriendskap. Gekuis. 'n Situationship. Whatever. Friends with benefits. You call it in the new world what you want. But you are not married to that person. Before God and only God. Because the marriage is before God and it's holy. But you are living as man and wife. You are in sin. You are in sin. And you might not like it. There are many Christians that doesn't like the Word of God. En by hierdie gebouetjie praat ons reguit en ons praat kaalvuis. Ek sê nie jy of jy nie, as die skoen pas, if the shoe fit, then it's your number. Hoor wat die Here spreek. Want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. The blood of Jesus is not a historical event. Dis nie 'n geskiedkundige nie. En weet jy wat? Daar is mense in die wêreld en in ons land wat gekwalifiseerde ouens is in hoë instansies wat sê die Bybel is 'n historical book. Dit is net soos enige ander geskiedenisboek. It doesn't have any meaning today. Daar is sulke mense. What a day it will be with my Jesus I shall see. Nou jy weet hoe ver gaan dit. If I am a teacher and I teach that Bible work is a historical event, it doesn't apply onto your life today. Dit pas nie meer by jou lewe vandag nie. I am causing people to sin. Which is also a sin. Woe unto you. Woe unto you. Jy wat die struikeling veroorsaak. Jy wat die struikeling veroorsaak. Wee jou, sê die Here Jesus. Wee jou. Wee jou. Die gebeurtenis van Golgotha is nie historical nie. Dis nie geskiedkundig nie. Dis current. Dis current. Dit is in vandag se wêreld en dit sal wees tot Jesus kom en daarna. Never go away. Die kruisiging. Die kruisiging en die opstanding, ons sal Sondag oor opstanding praat. Van ons Here Jesus is beskikbaar. Dis 'n lelike woord, hè? It's available to any and everybody who would accept him as Savior. Would acknowledge him, sal hom erken as Here God almagtig. Want al die mag is aan hom gegee. Hy sal erken die deity of Christ, die drie-enige God. Ek en jy, we, us, ons, moet besef that the sacrifice of Christ is holy. Dis so heilig. En hulle het hom uitgelei na 'n plek met die naam van Golgotha. En ek wil graag vir jou wys, volgens vir jou wat hier is, hoe daai plek gelyk. Dis hoe kom jy? Dis 'n ou foto. Jy kan sien daar. You can see there, it's like a face, eh? Is that the actual mountain? That's actually like a hill far away. Ja. Stood an old rugged cross. You can see the eyes, and that is what it used to look like. Ja, now it's The day they went to Jesus to crucify him. And actually, they didn't crucify him on top of the hill. They crucified the guys in front of the hill because the road to Damascus, die pad na Damascus, het daar verby gegaan na Jerusalem toe, was die hoofpad. So dis hoe dit gelyk het. Die Bybel sê, dis nie, dankie, ek moet weer vir ons aansien. Ek moet lees. Dis hoe dit gelyk het. If you go there today, it's different. Remember, it is now in front of that there's a bus rank en daar's 'n gebou en al daai goedjies. Dis al daai goedjies. Maar dat ons Here Jesus aan die kruis vasgekap. En hy het gehang. Ons ken die verhaal. En hy het gelewe. En hy het uitgeroep op 'n stadium, my Vader, waarom het U my verlaat? Why did you forsake me? I'm alone. Hy het gedink hy is dors, en hy het asyn gevat en het op sy lippe gaan sit dat hy kan drink. En ander het gesê, he's calling it Elijah to come and help him. En daar was baie gepraat. Baie gepraat. En then the two sinners next to him, the two criminals. Een het hulle het eers albei hom gespot en toe realiseer hy, okay, wag 'n bietjie. Hierdie ou hier langs hom, this guy is not, and then he says, "Think about me when you're in paradise." So hy het homself daai oomblik, at the very last moment, that guy said, "I recognize you as Christ." You are Christ. Nie almal gaan daai geleentheid kry nie. Nie almal gaan daai geleentheid kry nie. Daar's 'n man. He's in English church, doesn't matter what church. For 24 years. Van klein af, reg deur. Geklein gebaptist, bietjie water, water God, om die skop, alles daar gaan hy. En hy is elke Sondag in die kerk. En hulle ry huis toe. En daardie preacher ry ook huis toe, ou man. En op pad huis toe, on his way home, there's an accident. En hy sien die accident en hy herken die motorfiets en hy stop daar en hier lê daardie jong man langs die pad. And he was in this terrible accident. En die medics is daar and everybody en hy gaan na die ou toe en hy praat met die ou, he speaks to this guy en die ou sê vir hom, "I'm going to die. Ek gaan doodgaan, ek weet dit. But please lead me to Christ. I need Christ to save me before I die." En daai preacher weet nie waarvan daai ou praat nie. For 24 years he preached him every Sunday from the Bible, word for word, but the preacher could not understand what this young man wanted before he dies. En hy is in 'n toestand en hy weet nie wat gaan aan nie, wat moet hy doen nie. En die ou soebat hom. Hy roep uit na hom. "Help my. Help me, I want to accept Christ as a savior." En hy nader aan die jong man in sy hande en hy is vol bloed. Maar hy weet nie wat om te doen nie because he doesn't know about the things, this guy. So hierdie jong man heard this somewhere. And he thought he would get it in his church. And he never got it. And he dies in the arms of that preacher. Nothing. Unsaved. Ja. Unsaved! The blood of that young man is on the hands of that preacher. Ezekiel says, "You are a watchman. You are a watchman." Die bloed is van Jesus is kragtig. It's powerful above everything else. Is kragtig vir genesing, for healing. To be saved. Is jy gered? Ek gaan ietsie sê vanoggend wat jy miskien nie van gaan hou nie, maar dit is ook alright. A lot of people don't like me. As long as Jesus is okay with me, I have to say it. In die Christenwêreld kry ons wat ons noem tolbos Christene. Lukewarm. They hop from one church to another church. They hop and they hop and they hop and they never come to a place where they always find, hulle vind altyd 'n mistake, of is die kerk, of is die mense, of is die musiek, of is die teaching, of is die pastor, whatever, they found a mistake. But it's never. And then they will go home and their guilt will chase them after a few months to another place. And then another place, another place, another place. You will not find salvation in the church. You find salvation with Jesus the Christ. Dis waar jy dit kry. Dis waar jy dit kry. Personal relationship. Geen kerk kan dit aan jou verkoop nie. Die Heilige Gees is hier vanoggend. Hy is teenwoordig. Hy sê, "Where two or more in my name, there am I," God says. En jy sit volgens hierso. En jy weet wat in jou lewe aangaan. En jy weet die gesindheid in jou hart. And you know the things that you think. And Jesus said, "I know the plans I have for you." Plans to prosper. I have the plans for you. But your thoughts is not my thoughts, God says. Jou gedagtes is nie my gedagtes nie. Maar die bloed van ons Jesus bring vryheid. Bring vryheid. Dit bring krag. Dit bring lewe. Dit bring hoop vir die uitdagings. It brings hope for the challenges we have in this life. Dit bring hoop. Die krag van die bloed van Jesus gestort aan die kruis vir my en jou. Wie wat het daai Roman gesê? Read the Bible. I find you blameless. Na hy hom gesteek het met die spies en hy het seker gemaak hy's dood. En dit daar was 'n duisternis en daar was 'n aardskudding en die aarde het geskeur. Ek het gisteraand in die King James gelees. The curtain. And the earth shook. He say, "Surely this must be the Son of God." The Roman, who is a pagan, recognized. En ek en jy wat Sondag na Sondag vir 24 jaar en vir lang tyd elke Sondag of in geleentheid by 'n boodskap uitkom dat sê, "Are you saved by the blood of Christ? Are you baptized?" Grind dit weg. Voel geïrriteerd. Voel geexposed. Wie is hierdie ou om dit te sê? And all those things. All those things. I tell you again, you can run away from God, but you cannot run from God. Jy kan hardloop om God. Hy is al reeds daar. Daar waar jy dink jy gaan, Jesus is daar. Daar waar jy dink wat gebeur in jou lewe en dit wat jy misbruik en gebruik en ongelukkig is oor, Jesus suffered that so that we can be free. Daar is net een plek waar daar vryheid is. En dis om 'n gevangene van Christus Jesus te wees. That is the only place where there is freedom. To be a prisoner of Jesus Christ, then we have freedom. Freedom from this world. Die kosbare bloed van ons Jesus is heilig, wat gestort is vir my en jou. Vandag is die dag waarop hulle hom aan 'n kruis vasgekap het. Nie geweet het nie, hulle het net gedink, "Waar is dit oor?" It's not so. But they never realized. We cannot imagine, en ons gebruik hierdie taal, you can imagine, kan jy dink, kan jy probeer dink waar jy dit uit gegaan? Who was in this room will give your life for your friend? Who will give your life for your friend? I see your hands. I trust it never happens that you have to make that decision. As 'n pa en hy is op 'n muskietboot op die see. En he's got his son and a friend. Dan kom daar 'n wind op. And the ski boat capsized. En die bootjie val om. En daar is net een boei vir die pa, 'n life jacket en nog 'n jacket. En hy moet die besluit neem. Wat gaan hy met daai life jacket maak? Gaan hy hom vir sy seun gee of gaan hy hom vir die vriend van die seun gee? Give it to both of them. Knowing that the son is saved, knowing that the friend of the son is not saved, the father decided to give the life jacket To the saved son. the guy who is not saved. Amen. To give it to the guy that is not saved. So his son drowned. Sy seun verdrink, want hy was gered deur die bloed van die lam. Maar die ou wat nie gered is nie, hy gee die life jacket vir hom. He gets a second chance to come right with Jesus. Wie van julle sal dit doen? Will I do it? You would do it, guys. Dis maklik om hier te sit en sê, "I'll do it." When you're in a crash at that moment. Jesus says, "Nobody takes my life from me. I lay it down, and I can take it up anytime." For He's God, He has the power for that. Dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word. Count yourself one of the baie. Count yourself one of the many. Nou is die vraag vir my. Die vraag vir jou is, He comes quickly. En dan gaan daar 'n boek wees. En die boek gaan oopgemaak word. And there will be names in the book. And he who has the authority can break the seal. His name is Jesus Christ. He's going to open the book of life. En hy gaan in daai boek kyk en hy gaan sê, "Let me check this. What is your name? Okay, Mr. Name. Your name. Oh, Not Askies. It's not in this book. Go away from me, I know you not." Hy gaan daar. Of hy gaan oopmaak en sê, "Ja, come to me. My skape ken my stem. My sheep knows my voice. They follow me. They follow me." The holy blood, die kosbare bloed van Jesus is heilig. Is heilig. Is heilig. Is heilig. Hebreërs 13 vers 8. Jesus Christ is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. He will always be the same. He will always love you. Maar baie keer is ons disobedience groter en sterker as die liefde van Jesus. En dan luister ons nie, ons hoor, maar ons doen nie. Ons verstaan, maar ons reageer nie. And we stay in the same rut. Ons bly in dieselfde ding, the same old, over and over and over and over. So hierdie dag, wil ek het laas Sondag gevra, watter dag is die belangrikste? Die dag wat hy gekruisig is, of Sondag wat hy opgestaan het? What did you think today? For me, it's today. The day he was sacrificed, or the day he rose from the dead? Watter dag is vir jou die belangrikste? What if, let me help you a bit. What if God did not give his only Like omnipresent. What if Jesus says, "I'm not going to be sacrificed"? I can't, but I go. Hey, wait, wait. No, I'm not going to do that. There's no way. What then? There wouldn't have been We a will all resurrection. be lost. We will all go to hell. Because there's only one that can save us from this world, from sin. Jesus Christ, Revelations 13 verse 8. Openbaring 13 vers 8. Jesus Christ, the Lamb slain from the foundation of the world. Watter wêreld praat hy hiervan? Hy praat van die wêreld wat hy gekom het om voor te berei vir die wat hom aangeneem het. That foundation, Revelation 13 verse 8. Almal wat hom aanbid. Almal. Die offer van ons Jesus is voldoende. There's nothing else. There's nothing else that we can do to be saved. The only thing we can do. Enige ding wat ons kan doen is to accept Christ and follow him according to his word. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. Die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Ephesians 1 verse 9. In hom. Wie van julle jong mense wil nog eers julle lewe gaan geniet? Is iemand wat nog 'n lewe gaan geniet? Is iemand wat klaar jou lewe geniet? Die vraag sou wees, Nee. wat doen jy om jou lewe te geniet? Jy sal weet. You will know. Jy sal weet wat jy doen. Jy sal weet wat jy doen Kids of the om jou lewe te geniet. Is daar die genieting? Is that joy that you're getting, is it joy from the Lord? Or is it joy in this world? You will know. Die Here is goed. Amen. Die Here is goed. Kom ons sing die liedjie saam. What a day. What a day. Hy is in die boek nie. Dis 'n baie eenvoudige liedjie. Jy gaan hom leer. You will learn it. It's just small lines. Nou ja. Daar is voor. Maar kom ons sing 'n paar keer. En dan wil ek vir jou vra. I want to ask you. I ask you kindly. Ek vra jou mooi. Luister mooi wat gesing is nou. Because the day we meet Christ might be a joyous day. Dit mag 'n baie lekker dag wees. Dit was die dag van daar wees. It might be the worst day in your life. For some of us. Depends on what is your status. Dit hang af van waar jy staan met Hom. Kom ons sing hom lekker saam. What a day. What a day it will be. The day will be when my Jesus I shall see, when I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. Nou ken julle, sing hy vers. Kom ons sing hom weer. Kom ons staan. The day will be when my Jesus I shall see, when I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. Maak die oë toe, ons bid saam. Here, in hierdie oggend, op hierdie dag waar ons kom om te sê, Here, dankie vir die offer. Thank you, Jesus. Thank you for the blood. Thank you for the obedience to the calling of the Father to come down, to leave your throne, om u troon te verlaat en af te kom na hierdie vervloekte aarde toe vir sondaars. That is what we are praying for. That is what we are thanking you for, your blood hierdie dag. En mag dit wees, Here, that every soul will hear this. Dat elkeen dit sal hoor. Here, and that everyone that is not in good standing, iemand wat nie okay met U is nie, will have the courage. Put yourself aside and say, "Today is the day. Today is the day that I'm going to come right with Jesus." Hy sê vir ons, kom net soos jy is. Kom net soos jy is. Net soos jy is. Jy hoef niks te gaan doen nie. Kom net soos jy is. But make a qualified decision. If you are not saved. And if you are saved already, as jy al reeds gered is, and you have gone astray, as jy ander goeders doen, if you've left the road with Jesus, and you walk your own way, you can also return. Jy's welkom. Jy's welkom. He says in his word, "My arm is not too short to stretch out to you this morning." Mag dit wees, Here, dat U verheerlik word in hierdie dag. In Jesus naam. Amen. Amen. Vang die seën van die Here en dan gaan ons in vrede vanoggend. When I say it, I'll always say it, you will never in your life have peace. Never, you cannot have peace if you do not have Jesus. You cannot have peace. You cannot. Because he is the Prince of Peace. He is the one who gives peace. Daar is niemand anders nie. Daar is niemand. Daar is niks. There's no religion. There's nothing else that can stand in the place. Vang die seën van die Here vanoggend. En ek nooi jou uit. As jou saak nie reg is met Jesus nie. As daar fout is met jou verhouding en jy weet nie hoe nie, jy wil hê iemand moet vir jou bid, gaan ek jou uitnooi om net te bly sit in die seat. En ons almal nou gaan lekker uitgaan en alles. Gaan ek jou vra, en iemand sal vir jou bid. If you haven't given your life to Christ yet, and you want to do that, not because I say so, nie omdat jou pa so sê of jou ma so sê nie, omdat jou boyfriend of girlfriend dit gedoen het nie, because the Holy Spirit talks to you. Hy praat met jou en sê, "Now is the time." Bly net sit. If you want. As jy net so gehoorsaam is. Now the God of peace, and brought again from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, Make you perfect in every good work, to do His will, working in you that which is well pleasing in His sight. Through Jesus Christ, when we glory.